Omstandighede en ek is baie dankbaar dat ek kan staan en 'n bietjie kan rondbeweeg. So baie sterkte vir julle almal en ek hoop julle het almal 'n kombers of 'n warm ding saamgebring. Kom ons sit so en dan word ons stil. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en barmhartig oor alles wat hy geskep het. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons loof nou die Here in die baie bekende lied 334, God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, en dan die tweede vers wat sê, hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef. Ons sing al 4 die verse, van lied 334. Kom ons staan. Ons gaan volgende uit die Bybel lees uit Genesis 45. Ek gaan uit die 2020 vertaling lees. Maar voor ons dit lees, kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, dankie dat ons as gelowiges, as 'n geloofsgemeenskap op 'n koue oggend soos vanoggend by mekaar kan kom. Here, daar buite herinner die natuur en die seisoene en die winter ons daaraan dat aan die een kant dat U die wêreld gemaak het en dat ons verwonderd behoort te wees oor die wêreld wat U so mooi gemaak het, maar ook aan die ander kant aan ons eie broosheid as mense in hierdie wêreld. En ons eie broosheid in hierdie lewe. Want soos ons hier sit, kry ons koud en word ons daaraan herinner dat ons mense van vlees en bloed is. Mense soms met swakhede. En nou Here, vra ons dat U ons saamwees, U sal seën. Ons is hier omdat ons in die eerste plek bely dat U 'n God is wat eerste na ons toe gekom het, en 'n God wat U hand na ons uitgereik het, 'n God wat in genade en liefde al die goed waarvan ons nou net gesing het, U self aan ons commit het, en vir ons beloof het dat U ons nooit alleen sal los. Daarom vra ons nou Here dat U deur die Gees
woord vir ons sal oopsluit. Ek vra dit in die naam van Jesus, ons verlosser. Voordat ek uit die teks lees, net so 'n paar goedes. Ek weet nie wie van die 3 maande gelede hier was nie, dit was iewers in Maart, toe het ek gepreek oor Genesis 37, half die begin van hierdie verhaal. En vanoggend spring ons nou 'n klomp hoofstukke en ons spring half na die einde van die verhaal. Ons almal ken die verhaal net om onsself te herinner aan die nie barmhartig nie, nou dink ek aan die storie van die barmhartige Samaritaan, maar aan Josef wat parmantig en na strand was. Hy het nie sy plek geken as broer nie, hy het allerlei drome gehad, en ons weet dat sy pa hom voorgetrek het, en dat sy 10 halfbroers hom gehaat het. En mens kan verstaan dat hulle hom gehaat het, hulle was ook jaloers op die verhouding wat hy met hulle pa gehad het. Maar plek daarvan om hom 'n streep te trek, of om op sy plek op 'n ander manier te sit, verkoop hulle hom uiteindelik as 'n slaaf. En hy eindig op in Egipte. Dit was veral die broer Juda wat 'n groot rol gespeel het in Josef se verkoop. En dan die res van die storie van Josef is die klassieke verhaal van die Engelse sal praat van from rags to riches, iemand wat niks het nie, en op die ou end het hy baie. Daar's baie kinkels in die kabel, daar's die storie met Potifar se vrou, daar's die tyd in die tronk, maar uiteindelik is Josef 'n baie magtige man. Hy is die tweede in bevel van Egipte. Dis net die farao wat meer mag as hy het, uit alles wat sy hart begeer. Die astrante jong man is 'n magtige, en dit lyk ook meestal 'n wyse heerser, wat alles doen tot eer van God. En alles gaan baie goed, totdat Josef se broers eendag opdaag op soek na kos. Want dit is al die 2de jaar van die hongersnood, en hulle het nie meer kos nie. En ek dink, een van die vrae waarmee ons as Ou Testamentiese worstel is wat probeer die verhaal van Josef vir ons leer? Is dit, wat wou dit destyds van die mense van nou Israel geleer het? Is dit 'n storie wat een moral het, een ding wat dit vir ons wil leer? Is dit 'n verhaal wat gaan oor vergifnis? Nou die woord vergifnis kom nooit hier voor nie, maar as 'n mens die storie lees, dan is dit duidelik dat hier vergewe word. Is dit 'n storie wat wil wys hoe God agter die skerms besig is om te werk? Want weet nie of julle sal onthou nie, 3 maande terug toe ek oor Genesis 37 gepreek het, was dit opvallend dat die teks niks oor God gesê het nie. God was hoegenaamd nie daar nie. Maar God kom eers later in die verhaal duidelik na vore, en dan word dit baie duidelik dat hy eintlik die hele tyd besig was om dinge agter die skerms te organiseer, want die hongersnood kom en mense se lewens moet gered word. Ja, so ek dink ons sukkel om presies te sê wat die verhaal vir ons wil leer, en miskien is dit ons probleem, ons verwag net hierdie een ding, en dalk wil die verhaal vir ons 'n klomp goed leer. So kom ons lees dan nou vanoggend uit Genesis 45, ek gaan daarvan verse 1 tot 16 lees uit die 2020 vertaling. Josef kon hom nie langer bedwing voor almal wat langs hom staan nie, en roep toe uit, stuur almal uit, weg van my af. Daar het niemand anders by hom gestaan, toe Josef hom aan sy broers bekend gemaak het nie. Hy het hardop begin huil. Die Egiptenare het dit gehoor, ja ook die huis van die farao het dit gehoor. Toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef, leef my pa nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie, want hulle het verbuisterd voor hom gestaan. Josef sê toe vir sy broers, kom tog nader na my. Hulle het nader gegaan, en toe sê hy, ek is Josef, julle broer. Julle het my verkoop om na Egipte geneem te word. Maar moet julle nie nou ontstel en julle self verwyd, omdat julle vir my verkoop het en ek hier beland het nie. Want dit is vir die behoud van lewens, dat God my voor julle uitgestuur het. Ja, dit was nou al 2 jaar lang hongersnood in die land. Daar is nog 5 jaar waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. Maar God het my voor julle uitgestuur om vir julle
'n nakomeling te vestig op aarde en om julle in die lewe te hou met die oog op 'n groot uitredding. Dit is nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my as 'n vader vir die farao aangestel, as 'n heer vir sy hele huishouding en 'n regering oor die hele Egipte land. Maak gou en trek op na my pa, sê vir hom, so sê die seun Josef, God het my aangestel as heer oor die hele Egipte. Trek af na my toe, moenie talm nie. Kom woon in die Gosenstreek, sodat pa naby my kan wees. Pa en pa se kinders en kleinkinders, en ook pa se kleinvee en beeste en alles wat aan pa behoort. Ek sal pa daarvan kos voorsien, want daar gaan op 5 jaar lank hongersnood wees. Anders verarm pa se huis en almal wat aan pa behoort. Kyk, julle sien nou self en my broer Benjamin sien dit ook, dat dit my eie mond is wat met julle praat. Vertel vir my pa van al die aansien wat ek in Egipte geniet en van alles wat julle gesien het. Maak net gou en bring my pa af hierheen. Toe val hy sy broer Benjamin om die nek en huil, en Benjamin het op sy skouer gehuil. Hy het al sy broers gesoen en by hulle gehuil. Daarna het sy broers met hom gepraat. Toe die nuus Josef se broers het gekom, die farao se paleis bereik, was dit goed in die oë van farao en sy dienaars. Ek lees net tot sover. Die teks wat ons nou net gelees het, is die uiteinde van Josef se, kom ons noem dit maar, kat en muis speletjie wat hy met sy broers gespeel het, vanaf hoofstuk 42. In vanoggend se teks huil Josef vir die 3de keer. En wanneer hy uiteindelik stop met hierdie kat en muis speletjie en hy oopkaarte met sy broers speel. Die broers sê natuurlik geen woord nie. Hulle is stil, geskrik. Ek sou ook gewees het in hulle situasie. En een van die vrae waarmee mense gekonfronteer word as jy lees hoe Josef met sy broers hierdie kat en muis speletjie speel, is wat wil hy daarmee bereik? Wil hy hulle laat sweet? Is dit 'n soort wraak wat hy op hulle neem? Dis alles moontlik, dis menslik. Ek kan myself indink dat ek dit nogal sou geniet het as broers so iets aan my gedoen het om hulle te laat sweet, om hulle op 'n manier terug te kry vir die angs wat ek moes beleef het. Party mense sê Josef toets sy broers. Hy wil kyk of hulle verander het. Hy wil kyk of hulle dalk anders oor hom voel. Of hulle berou het oor dit wat hulle aan hom gedoen het. Nou, dit is alles moontlik. Maar kom ek vertel vir julle vinnig die storie. En wat veral baie belangrik is vooraf, is die vorige 2 kere wat Josef gehuil het. So hier in Genesis 42 daag, my tong is ook bietjie gevries vanoggend, daag die broers skielik daarop. En hulle word vir Josef gebring, want hy is na die tweede bevel van Egipte, en die broers herken nie vir Josef nie. Hulle buig diep voor hom neer, soos Josef se kinderdrome destyds voorspel het. Dit wat hom juis in soveel moeilikheid gebring het. En ons moet onsself voorstel hoe die scenario werk. Die broers praat Hebreëus. Josef kan kastig nie Hebreëus verstaan nie, hy kan nie Egipties praat. En daar's nou 'n tolk wat nou elke keer moet vertaal as die broers iets sê en as Josef iets sê en so aan. Maar Josef verstaan natuurlik alles wat hy sê. Hy moet net sy pause hou en hy mag nie deurskemer dat hy hulle verstaan. En wanneer die broers daar aankom, beskuldig Josef hulle dadelik daarvan dat hulle spioene is. Hy weet dit is nie waar nie. Hy weet hulle soek net kos, hulle is honger. Hy weet hulle is nie spioene nie. Maar hy hou hulle vir 3 dae aan en sê dan vir hulle, maar hulle kan teruggaan, maar om hulle storie te bevestig, moet hulle volgende keer die jonger broer waarvan hulle gepraat het, saambring. En hy hou daar vir Simeon as 'n soort gijslaer. En wanneer Josef hierdie goed vir hulle sê, dan
dan begin hulle onder mekaar te praat. Dan sê hulle, dit het ons nou van alles wat ons destyds ons broer aangedoen het. Ons het sy angs gesien, en toe hy ons om genade gesmeek het, maar ons het nie geluister nie. Nou sit ons met dieselfde angs. Dit sê die broers onder mekaar in Hebreëus. En Josef hoor wat hulle sê, en dan sê Reuben, ek het vir julle mos gesê, julle moet nie julle hand aan die kind vergryp nie, maar julle wou nie luister nie, en daarom word sy dood nou op ons gebreek. Het is duidelik dat die broers nog deeglik bewus is van wat hulle destyds aan Josef gedoen het. Hulle dra dit op 'n manier saam met hulle. Wat is Josef se reaksie? Hy onttrek hom uit die vertrek en hy gaan huil eenkant. En dis te verstaan, want hy sien dat hierdie ding wat sy broers aan hom gedoen het, hy kan sien wat dit nog steeds aan hulle doen, hoe dit aan hulle vreet. Hierna los die broers vir Simeon daar en hulle vertrek en Josef gee hulle geld terug aan hulle wanneer hulle sak oopmaak, is hulle geld daar. Dit maak hulle natuurlik bang, want hulle verstaan nie hoekom hulle geld terugkry nie. En dan na 'n lang tydperk en na 'n lang oortuiging vir Jakob, want Jakob wil nie vir Benjamin afstaan nie. En dan nou, Josef en Benjamin was die twee seuns van Rachel, Jakob se lieflingsvrou. En uiteindelik stem hy in dat hulle vir Benjamin kan saamneem in Egipte toe. En dan kom die broers daaraan met Benjamin by hulle. Josef nooi hulle na sy huis toe, nie die paleis nie, maar sy huis. Dit maak ook hulle bang, want hulle weet nie hoekom hulle nou na Josef se huis toe moet gaan nie. Hulle buig diep voor hom neer en wanneer Josef vir Benjamin sien, gebeur die volgende. Toe Josef sy broer, sy ma se seun Benjamin raak sien, vra hy, is dit julle jongste broer van wie julle my vertel het? En Josef sê vir hom, my seun, God sal jou genadig wees. Toe het Josef haastig pad gegee om een kant te gaan huil, want sy gemoed was vol oor sy broer. Josef is na sy kamer toe en hy het daar gaan huil. Dit is die tweede keer wat Josef huil. Maar hy kom terug en daardie aand eet en drink hy saam met sy broers en die laaste vers in die hoofstuk sê, hulle het wyn gedrink en saam met Josef dronk geword. Nou ek wonder altyd hoe Josef die hele tyd deur hierdie partytjie sy paus gehou het. Onthou, hy mag kastig nie Hebreëus verstaan nie, hy moet net Egipties praat en daar moet seker die hele aand 'n tolk gewees het, was getolk het tussen hom en sy broers. Maar vir die eerste keer in Josef se lewe kuier hy saam met sy broers onder die dekmantel van iemand anders. In die volgende hoofstuk, hoofstuk 44, raak die kat en muis speletjie nog erger met die beker van Josef wat in Benjamin se sak gesit word. Die broers wil terugkom en hulle word weer deur Josef gekonfronteer. Benjamin moet tronk toe gaan. En dan is die aangrypende toespraak van Juda wat pleit namens hulle pa. Hy sê maar hulle pa het reeds sy seun verloor van sy lieflingsvrou en as hy nou nog sy tweede seun van hierdie lieflingsvrou gaan verloor, gaan sy pa dit nie maak nie. En dan sê Juda, maar vat vir my in my broer se plek. Sit vir my in die tronk, maar laat Benjamin net na my pa teruggaan. Dis duidelik dat Juda baie verander het. Juda was die een wat destyds gesê het, maar kom ons verkoop vir Josef as 'n slaaf. Nou is Juda die een wat wil intree vir sy jonger broer. En dit is hierdie toespraak van Juda wat eenvoudig maak dat Josef homself nie meer kan inhou nie. Hy huil hard en sy broers is doodstil en alles speel af wat ons vanoggend gelees het. Hy omhels vir Benjamin en hy huil nog harder. En Josef verseker sy broers dat hulle nie sleg hoef te voel oor dit wat hulle aan hom gedoen het nie. Want dit is eintlik nie hulle wat hom na Egipte toe gestuur het nie, maar dit is God.
En dis eintlik hier vir die eerste keer wat Josef regtig begin snap en verstaan wat met hom gebeur het. Dat wat met hom gebeur het, was nie net sy broers wat afgunstig was vir hom nie, dit was inderdaad God wat agter die skerms besig was om touwtjies te trek, sodat Josef op die regte plek kon wees, sodat baie lewens gered kon word. Dit lyk ook asof Josef sy broers vergewe het. Nou, ek kan baie goed onthou, 'n hele paar jaar gelede, soos vir 10 jaar terug, moes ek 'n proefpreek van 'n student bywoon in sy finale jaar. En hy het oor die Josef verhaal gepreek, en hy het baie gemaak van vergifnis. En hy het gesê, maar dit moes vir Josef baie moeilik gewees het om sy broers te vergewe. En ek het hom begin aanvat en gevra, maar dit maak nie lekker vir my sin nie, want Josef was op 'n ongelooflike plek. Hy was ongelooflik suksesvol. Hy was die tweede magtigste man in Egipte. Sou dit nie vir hom eintlik maklik gewees het om te vergewe nie? As Josef nog 'n slaaf was, as die storie van rags to riches nie meer met hom gebeur het nie, en hy nog hierdie weerlose slaaf was in Potifar se huis of wat ook al, dan kan ek verstaan, ja, dit is baie moeilik om te vergewe. Maar eintlik is Josef geseën, en hy is een van die magtigste mense in die ou nabye Ooste. Maar tog, elke keer as daar iets met sy broers gebeur, dan is Josef die een wat gaan huil. Aan die ene kant is hy die magtige man, maar aan die ander kant, as hy sien hoe die ding aan sy broers vreed, as hy vir Benjamin sien die eerste keer, as hy hoor hoe Juda verander het, dan is hy hierdie brose Josef. En dan kan hy homself nie inhou nie, en dan gaan huil hy. En ek dink, ek moes myself daaraan herinner, dat in die ou nabye Ooste, en so ook die Ou Testament, was familie op 'n manier alles. Dit was wie jy was, dit het jou geïdentifiseer, dit het, of gedefinieer, dit het aan jou identiteit gegee. Dit het jou verbind aan 'n pa en aan jou voorvaders, en dit was deel van jou. En toe Josef se broers so uit die bloute daar voor hom opdaag, in hoofstuk 42, toe besef hy skielik wat hy gemis het. Ja, hy is die magtigste man in Egipte. Of die tweede magtigste man in Egipte. Maar dit wat eintlik saak maak in die ou nabye Ooste, dit wat eintlik vir jou sê wie jy is, en dit is familie, en dit is om in 'n familie geanker te wees. Dit is van Josef ontneem. En dit het hy al die jare nie gehad nie. Josef word gekonfronteer met, aan die een kant, die mag en die rykdom wat hy het, en aan die ander kant, daardie familieverbintenis wat hy nie het. En hy besef maar hierdie familieverbintenis, dit is eintlik die ding wat hy gemis het. So dit was nie vir Josef, dink ek, uiteindelik maklik om te vergewe nie. Ek dink ook Josef het hierdie kat en my speletjie aanvanklik gespeel om sy broers op 'n manier terug te kry. Maar uiteindelik toe Josef begin self verstaan dat hy is nie daar as gevolg van die gemeenheid van sy broers. Hy is daar omdat God met hom ander planne gehad het. Dit is toe wat dit vir Josef moontlik word om sy broers te vergewe. Ja, ons is vandag hier, dis Vadersdag. Ons gaan hopelik terug daarna om hierdie dag saam met ons families te vier. En mag dit vir ons almal in hierdie opsig 'n geseënde dag wees. Wat wil hierdie verhaal ons leer? Ek dink dit leer ons 'n klomp. Dit leer ons dat by tye is God afwesig, lyk God afwesig, maar eintlik is hy agter die skerms besig om te werk. Dit leer ons ook dat op die ou end dit wat die meeste sin maak en dit wat die meeste saak maak in die lewe is ons verhoudings.
ons verhoudings met die mense om ons. En hierdie verhoudings begin altyd eers by ons familie. Amen. Here, baie dankie vir die voorreg om as mense wesens te wees wat daarna hunker om gebonde te wees met ander mense, om verhoudings te hê met ander mense. En Here, die van ons wat uit standvastige families kom, daarvoor is ons baie dankbaar. En help ons familieverhoudings te koester, te versterk en om dit uit te bou, want dit is kosbaar. Maar Here, daar is die van ons wat uit families kom wat nie so ideaal is nie. Families wat op 'n manier verbrokkel het. Families wat uit mekaar val. Mense wat ouers en kinders en families verloor as gevolg van die dood. En ons bid ook veral vir hierdie mense wat tussen ons is. Here, help ons dat as daar verhoudings met familie is wat gebreek het. Die evangelie sê dat daar is altyd 'n manier om van voor af te begin. Daar is altyd 'n manier om dit wat gebreek het te herstel. En Here, in die Josef verhaal was dit op 'n manier maklik, want ja, Josef is as slaaf verkoop sodat hy mense in Egipte kon red. Maar baie keer word familieverhoudings net gebreek omdat ons as mense stupid goed doen en mekaar seermaak. En dit is nooit deel van die plan dat ons dit aan mekaar sal doen. So Here, vir sulke families bid ons ook dat U vir hulle die wysheid, die vergifnis en die liefde sal gee om hulle verhoudings te herstel. En dan ook, as ons nie familieverhoudings het nie, dan is ons deel van die familie van gelowiges. En dan hier kry ons dan ook verhoudings met ander mense, mense wat saam met ons in die huis van God is, verhoudings wat ons deur die lewe se goeie en se slegte tye dra. Here, ek vra al hierdie dinge in die naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Kyk, nog ene. Die gelukkige vaderskap van my kant af. Dankie. Vanoggend se preek het my so 'n bietjie laat dink. My pa is op 'n 39-jarige ouderdom, is hy oorlede aan 'n hartaanval. En ek het so ruk terug bietjie weer oor my pa gedink, wat kan ek onthou? Wat onthou 'n 15, 16-jarige kind van sy pa? En in daardie tyd, ons praat hier van in die 80s, 70s, 80s, het die papas maar baie hard gewerk op konstruksie. Maar ek onthou altyd, het my pa baie moeg by die huis aangekom. En ek het een werk gehad. Ek moes sy kouse van sy voete afhaal en sy skoene afhaal en dit skoonmaak. En hierdie gedig draak op aan die papas wat in daardie tyd so na hulle kinders moes omsien. Hy was 'n welder, 'n swaise. Man van staal. Stof op jou gesig. Roet op jou hoed. Staalskoene verdof met kiwi nou asfal. Tussen gas en vuur, agter 'n masker met 'n donker venster, trek jy met vlamme spore op 'n stuk staal. Staan jy kromrig met sweet wat aan jou kleef. Hold on tight, fourth night, dan maak ek daai lightie smile. Gee my jou skoene en jou kouse. Laat jou voete asemhaal terwyl ek jou skoene weer laat blink. Ek het my oom Cora vir pa 'n bottel Coke en 'n grandpa gemaak. So, okay. So gisteraand toestandig op hierdie selfde verhoog en het ek 'n paar van my gedigte gedoen. Dis 'n paar mense wat hier was wat nou sal onthou.
Op 'n stadium was ek 'n gangster, op 'n stadium was ek verskillende karakters, so ek het nou gisteraand die voorreg gehad. Martie is een van ons lidmate en sy doen verskriklik mooi skilderwerk. Haar skildery, dit is so 'n plaashuis wat daar agter uitgestal word. Sy het hom aan ons geskenk. Jammer dat ek 'n paar mense dat hartseer voel vanoggend, maar sy het hom vir ons geskenk as 'n fondsinsameling vir mense in ons kerk wat swaar kry. En dan sê ek ook baie dankie, ons was omtrent gisteraand so tussen 50 en 60 mense wat ook die koue getrotseer het.